Okay, numeriese patrone maak deel van getallefunksies en algebra. Ons begin met lekker maklike voorbeelde. In die video's hierna sal jy sien daar is bietjie moeiliker probleme of waar ons minus, waar ons vermenigvuldig, waar ons die reël moet bepaal. So as jy net klik aan die einde van die video sal jy sien al daai voorbeeld kom vir jou op. Nou hierdie maak deel uit van, dit is 'n inleiding basies tot om jou te leer hoe om te werk met algebra en hoe om funksies te teken, hoe om grafieke te teken. So ons kry 'n invoerwaarde. Met ons invoerwaarde moet ons 'n sekere reël toepas en wanneer ons die reël toepas, kry ons 'n uitvoerwaarde. So byvoorbeeld, hierdie besigheid het nog geen kliënte nie. Nou kry die besigheid 3 kliënte by. Hoeveel kliënte het die besigheid nou? Die besigheid het nou in totaal 3 kliënte. Besigheid verloor byvoorbeeld 1 kliënt, die kliënt gaan in plek van dat hy by Takealot koop, besluit hy wil by Makro koop. Nou is daar net 2 kliënte oor. Die kliënte van daai 2 af sit ons weer 3 by. 2 plus 3 is 5. 7 plus 3 is 10 en by invoerwaarde as ons 21 kliënte sou hê en ons kry 3 kliënte by, het ons nou 24. So 0 plus 3 is 3, 2 plus 3 is 5, 7 plus 3 is 10, 21 plus 3 is 24. So wanneer ons reël positief is, beteken dit dat ons groei en jy gaan leer in graad 6 en 7 van 'n konstante verskil. Wanneer ons 'n konstante verskil het, is die groei voorspelbaar en konstant, dis heeltyd dieselfde, wat beteken dat ons 'n lineêre funksie sal hê. Daarvan gaan jy leer in graad 9. Volgende videoetjie wat jy kan kyk, gaan ons 'n aftrekkingkie doen.